Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. En ek praat met jou vanuit 'n koue Bultfontein. Lekker koud. Maar ek wil vanmôre met jou deel uit my hart uit oor God se genesende krag. Die afgelope tyd was ek en my vrou was ons so vir seker 2 weke was ons in die bed, uit die bed. Was ons baie siek geweest met hierdie griep wat rondgaan. Maar ek weet daar is baie ander mense wat ook siek is en wat God vertrou vir wonderwerk. En ek wil vanmôre begin deur vir julle te sê: Deur die wonde van Jesus het daar vir u genesing gekom. Met ander woorde, daar gaan nie nog genesing kom nie. Daar is genesing. Deur die wonde van Jesus het daar genesing alreeds gekom. Ons moet dit net vat. Ons moet dit vertrou en ons moet dit glo. Die woord van die Here sê in Jakobus 5, hy sê: "En die gebed van die geloof sal die kranke genees en die Here sal hom oprig, selfs al het hy sonde gedoen." Dis wat die 15de vers sê in Jakobus 5. Die gebed van die geloof. En ons gaan 'n gelowige gebed bid vandag vir genesing oor almal wat hierdie woorde van my hoor vanmôre. Die 16de vers sê: "Die vurige gebed vir die regverdiges het groot krag." Die vurige gebed van die regverdiges het groot krag. En ek wil vir u net bemoedig vandag om te sê daar's genesing op die horison vir jou. Daar's genesing wat God beplan vir jou. God wil nie hê ons moet siek wees nie. God wil nie hê ons moet sit met 'n sieklike situasie nie wat nie van hom af is nie. So hou goeie moed vanmôre. God sal deurkom vir u. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u genesende krag wat nou deurvloei en mense aanraak. Ek weet vanoggend van heelwat mense wat dringend gebed nodig het, dringend genesing nodig het. En daarom spreek ek dit uit in die geloof in Jesus naam. Aanraking, Here, direk deur God se Heilige Gees in die naam van die Here. En ons sal die getuienis hoor van die genesende krag van God wat gevloei het. Al die lof en eer kom U toe in Jesus naam. Amen. Baie sterkte vir u. Ons praat môre weer.